Goeiemôre julle pragtige mense, dis Lourens hierso. Ek wil met julle oor 'n baie belangrike saak wat vir God so na in die hart lê. Ek wil met julle praat daaroor en dit is vergifnis. Hoeveel keer het Jesus vergifnis gepredik toe hy gekom het om ons te verlos van ons sondes? Kom ons kyk wat sê Markus 11. Dit sê: "Vra my in my naam wat julle wil hê, ek sal dit vir julle gee." Maar dan sê hy in vers 25: "En daar waar julle gereed maak om te bid by die altaar en julle het enigiets teen enige iemand," wat staan alles gemaak hy saak reg. As julle enigiets teen iemand het of hulle teen julle, gemaak die saak reg, kry vergifnis, want Jesus sê vir ons in vers 26: as jy vergewe, sal God jou vergewe. Ekskuus tog. Ekskuus tog. Maar as jy nie vergewe nie, sal God jou nie vergewe nie. Kom ons kyk wat sê Matteus 6, waar Jesus die disippels geleer het oor vergifnis. Vader, vergewe ons ons sondes soos wat ons ons sondaars vergewe. Is dit 'n resitasie of is dit werklik wat jy doen? Vergewe, jy kry baie mense wat sê, ek sal vergewe, maar nooit vergeet nie. Back to the drawing board, want dit is nie vergifnis nie. Toe ek my pa vergewe het, toe die Here my geseën met aromas, geure en reuke uit die hemel wat so onbeskryflik is. Vergifnis is so noodsaaklik, want onvergifnis gaan jy weghou van die poorte van die hemel. Want God sê duidelik, as jy nie vergewe nie, vergewe ek jou nie. En ons moet een ding onthou, selfvergifnis val onder dit. Want vergifnis is 'n breë aspek. En dit is moeilik, want daar's partykeer mense wat vir jou regtig, hulle krap jou so om, hulle maak jou so bitter seer. Spreek vry, Lukas 17 vers 3, as iemand teen jou sondig, en maak dit openbaar, en as daai persoon berou het, moet jy vergewe, al is dit 7 keer 'n dag. Later het Petrus vir Jesus gesê, so ons vergewe 7 keer, 7 keer 'n dag. Toe sê Jesus nee, 7 maal 70 keer. Dis jou totaal van 490 keer. Bereken dit uit, want God sê vir jou in Jesaja 55 vers 7 en 8, kwaaddoener, goddelose, bekeer jou van jou weë, kom na my toe, ek sal jou vergewe, want my vergifnis is menigvuldig. Jesus het aan die kruis gesê, Vader, vergewe hierdie mense vir wat hulle doen, hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle. Daai verskoning gaan nie meer werk vandag nie, want vandag ken almal vir Jesus. So ek sien baie keer sê die een, ag vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Nee, nonsens. Hulle weet wat hulle doen. Jy moet hulle reghelp. Jesegiel 3 vers 18 sê vir jou, as iemand goddelooslik verkeerdelik lewe en jy weet daarvan, maar jy wys hulle nie daarop uit nie, sal hulle sterwe as gevolg van dit, of onder daai vloek, dan is hulle bloed op jou hande. Vers 19 sê, as hulle so lewe goddelooslik, verkeerdelik, jy weet daarvan en jy wys hulle daarop uit, maar sal hulle nog steeds sterf onder daai omstandighede, dan is die bloed nie meer op jou hande nie. Vergifnis is 'n groot, groot taak. Dit is 'n moeilike emosionele en geestelike besluit wat jy maklik kan oorkom in die naam van Jesus. As jy sukkel met vergifnis, roep vir die Here aan en sê vir hom, ek sukkel, ek kan nie op my eis doen nie, staan my by, help my daarmee, maar jy moet jou kant bring. En ek is lief vir julle met die Jesus liefde, lekker dag vir julle, hoor.